Hoe om haarverlengings in te sit. Besluit waar jy die verlengings wil hê. Daar's gewoonlik een groot stuk wat van oor tot oor oor die agterkant van jou kop loop. Die kleiner stukkies dien as fillers en kan op enige plek wees waar jy meer hare wil hê. Ek het een skakering ligter as haar eie hare gekies om bietjie diepte te gee. Maak seker die haarstukke word nie te naby die haarlyn aangeheg nie sodat hulle weggesteek bly. Verdeel eers jou hare vir die grootste stuk. Kyk waar die knippies lê. Plys kam net hierdie klein seksies. Dit sal help dat die knippe beter inbly. Knip die haarstuk vas. Gaan so voort met al die haarstukke. En daar het jy binne minute meer volume.